Staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Hierdie Jesaja 60 vers 1 is een van my gunsteling verse, want dit beloof God se lig in 'n wêreld van duisternis. 'N Paar dae gelede lees ek wat Bill Johnson hieroor sê, en dit is kosbaar. Hy sê dat wanneer hierdie vers sê staan op, is dit my en jou verantwoordelikheid. Dit is om te kies, om 'n keuse te maak om op te staan ten spyte van tekortkominge, ten spyte van goed wat ons nie ken nie, nie weet nie, nie het nie. En dan sê hy, kom God se lig belofte, dat sy lig op jou sal skyn. Wat beteken dit? Die regte mense gaan jou begin raak sien. Platforms gaan vir jou begin oopgaan. Nuwe deure gaan oopgaan, maar my en jou eerste verantwoordelikheid is om op te staan. En dan is dit God se lig wat in hierdie wêreld van duisternis gaan skyn. So dit is my uitdaging vir my en vir jou vandag. Kom ons staan op sodat God se lig die duisternis sal verlig.